Kyk, ons weet allemaal dat God deure oopmaak. Ja, ek en jy het al ervaar hoe dat ons gebid het vir 'n saak en hoe God net die deur oopgemaak het en ons deur kon stap. Maar dieselfde God wat deure oopmaak, is ook dieselfde God wat deure toemaak. Jy bid dalk vir 'n verhoging of jy bid dalk vir bevordering of jy bid dalk vir jou kind om span te kry, maar dit gebeur nie. En dan wonder 'n mens, nou maar waar is God dan? Jong, God is altyd daar. En hier is die wonderlike nuus. En in hierdie nuus kan jy soveel vrede vind. En dit is dat God die groter prent van jou lewe sien. God weet wat goed is vir jou en God sal deure in jou lewe toemaak. As hy kan sien dat as hierdie deur wat hy nou oopmaak vir jou skade gaan doen. Ja, want partykeer is jy nie gereed om deur die deur te stap nie. God weet dit. Partykeer is die ander mense wat deel van hierdie groter prent uitmaak nie gereed vir jou nie. En daarom sal God ook deure in jou lewe toemaak. En dan moet ons rus vind omdat hy die beste weet vir my en vir jou. So ja, God maak deure oop en God maak deure toe. En daarin vind ek vrede en kan ek dus met enige omstandighede in my lewe deel. Ek kan ook met die deure wat toe bly